waaragtig te leef is om die sterflike lief te hê as jou hart en jou niere, as die asem in jou neus, as die kern van jou tong, en wanneer het tyd is om die geliefde lichaam te laat gaan, dit te laat gaan. Jou dood is een gat wat nooit toegroei nie, een radeloze verlange sonder einde. Ons laat jou gaan, lieve ma, ons kameraad, op die palms van ons so ontoereikende liefde. So skryf Antjie Krog. Sy lewer haar intrede tot die Afrikaanse letterkunde op 17 met haar debietbundel Dogter van Jefta. Antjie Krog is gebore op 'n plaas buite Kroonstad in die Vrystaat. Haar ma is die bekende skrywer Dot Serfontein, 'n sterk moederfiguur waarmee Krog 'n komplekse verhouding het regdeur haar lewe. Haar poësie het 'n sterk autobiografiese aanslag, maar persoonlike ervarings word binne 'n breër historiese konteks beskou. Haar werk as radiojoernalis van die Waarheid en Versoeningskommissie van 96 tot 98 is 'n belangrike voedingsbron vir haar latere werk. Sy is 'n sterk beeldende digter, intens liries, passievol in haar betrokkenheid by die persoonlike en politieke sfere. Sy skryf ook verse oor die verskuivende, transformerende aard van haar digterskap. Deur haar skrywerslewe dra sy verskillende hoede: digter, joernalis, prosaïs, aktivis, dramaturg, vertaler. Haar werk is wyd bekroon en vertaal in Duits, Frans, Italiaans, Spaans, Sweeds en Serbies onder meer. Aan die woord is Daniel Hugo. Baie welkom by Ek wou nog sê, die program waarin ons praat oor die poësie met digters. En my gas vandag is Antjie Krog. Antjie, baie welkom. Ek is seker daarvan ek hoef niemand te vertel wie jy is nie. Jy is een van die min Afrikaanse skrywers wat internasionaal bekend geraak het. Is so iets in die berend vir 'n mens? Ek dink vir my nie, omdat ek nooit probeer dink hoekom ek internasionaal gelees of sukses behaal nie. Ek probeer nie om dit te verstaan nie, want ek dink dit het nie net 'n inhiberende invloed nie, maar dit het ook dat jy naderhand jou self wil plooi om te pas by 'n buitelandse sukses. So jy skryf nie met 'n buitelandse gehoor in gedagte nie. Nee, ek dink dit is the kiss of death as jy dit doen. Ja. Die ding is, aanvanklik het mens vermoed is eintlik maar expats oor see wat 'n mens lees. Ja. Maar ek het agtergekom dit is nie noodwendig nie. Jy besef ook dat die geluid van Afrikaans is baie kosbaar vir baie Nederlanders, so hulle het 'n affiniteit as hulle sodra hulle Afrikaans hoor. Hulle hoor graag Afrikaans, maar hulle lees dit nie so maklik nie. Hulle lees dit moeilik en dis waaroor ek vertaal word. Ja, as jy nou teruggaan, as ek maar sê, na die oorsprong van Afrikaans, Nederlands, verryk dit jou Afrikaans? Het dit 'n terugwerkende krag? Geweldig. Weet jy, as mens ry in Nederland, dan kry jy woorde wat nie in Afrikaans bestaan nie, maar iets in jou reageer op daai woorde. Dit het 'n Afrikaanse verbrokkeling. En ek kom altyd terug met lyste woorde wat veral ook in hulle koerantberiggewing opduik wat ons weggeval het al by ons, ja. Taal is 'n bestaanswyse. Ek bedoel, jy kan jou brood daarmee verdien deur vertaling. Byvoorbeeld. Weet jy, my vertaler in Nederland, hy kry 'n beurs, hy kry verblyf, hy kry 'n reisbeurs om weer soort van sy Afrikaans op te skerp. Daar's aan mekaar feeste, vir elke fees moet hy gedigte vertaal, hy word daarvoor betaal. So hy maak 'n lewe uit vertaling. Wie is die vertaler? Robert Dorsman en nou later van jare saam met Jan van der Haar. Ja, ja. So vertalers kan werklik 'n lewe word as iets kosbaars beskou in Nederland. Ja, ja, absoluut. Nou, jy het jarelang saamgewerk met Tom Lanois, ook saam met hom opgetree in Nederland en in België, en twee van sy verhoogstukke vertaal. Nou het daar pas verskyn die boek, jy het dit hier aangebring, spesiaal vir die onderhoud, met die oog op môre. Dit is 'n versdrama. Nou, wat jy vertaal het van Lanois is ook versdramas. Het dit jou geïnspireer? Meer eintlik as geïnspireer. Dit het vir my
een oefening gesit hoe om een versdrama niet net te structureren, nie, maar ook die ritme daarvan. En Nederland het al die woorden eindig met e en e en e en. So jy kan makkelijk tadan, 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 dan nie. Da is die e en. So dit is makkelijker om een vijfvoetige jambe te doen in Nederland. So om dit te vertalen het in Afrikaans, was aanvankelijk eindelijk amper onmoontlik, want jy moes so worstel om sin te maak. En ek het met die tyd saam eie structuur ontwikkel wat my gehelp het om dit te doen. So ek was in die eerste plek nie benauwd om dit te doen. En dan sit jy met die dubbele nie aan die einde van die vers, sê al, he? Ja. Nie. Ja. Nie. Ja. Ja. Waaroor gaan hierdie versdrama? Dit gaan oor die verhouding tussen koning Moshoeshoe en sy eerste sendeling, Eugène Cassalis. En eintlik hoe albei wat hoogs intelligent was, wou interaksie maak met mekaar, maar die hele tyd deur verskillende verwysingsvelde en verskillende eise van hulle groeperinge fyn gemaal word in 'n amper onmoontlikheid van om net 'n natuurlike vriendskap te hê. En het die trekboere iets daarmee te doen gehad? Ja, want die trekboere het natuurlik vir arme Cassalis wat wil wys dat wit mense goeie mense is, nou baie probleme veroorsaak, want hulle het nou almekaar van Moshoeshoe se grond gevat, nie? En daar is 'n wonderlike staaltjie van die boere wat opdaag by Moshoeshoe en sê, okay, maar waar loop die grens? Jy sê, hierdie is Besoetoland, maar waar is jou grens? As ons hier bly, dan kom steel julle ons beeste, dan sê julle, nee, maar die grens loop hier. As ons daar bly, dan sê julle, waar loop die grens? En dan sê Moshoeshoe, bly so lank stil, volgens die verslag. En dan sê hy in julle boek, is daar een wijse koning? En die vrouwens het vir hom gesê, sê vir ons wie se kind is dit? En toe sê hy, sny daai kind, dat elkeen 'n deel kry. So hierdie hand van my, gaan Besoetoland nie sny nie. Maar die sendeling is sy werk goed gedoen. Inderdaad. Eentjie hierna gaan ons die gesprek voortsit, bly ingeskakel vir die volgende segment van Ek wou nog sê. Welkom terug by Ek wou nog sê. Ek gesels met Antjie Krog, maar voordat ek die gesprek met haar voortsit, gaan professor Joan Hambidge eers 'n resensie lewer van Johan de Lange se bundel Die meeste sterre is lankal dood. Die Hertsgprys-wenner Johan de Lange het sopas 'n bundel gepubliseer Die meeste sterre is lankal dood by Heman & Rousseau Uitgewers en by Naledi verskyn daar ook Duimnaalsketse. De Lange is 'n baie belangrike digter in Afrikaans en wat hierdie bundel so uitsonderlik mooi maak, myns insiens, is die gesprek met NP van Wyk Lou. So klink die gedig Slot. Soggens en saans bid ek diskreet, belei die sondes waarvan ek weet. Aanstonds sal ook my gebed wegsink en ek my koel gedagte skink. Of straks op 'n vraag vassteek in medias. Hierdie gedig praat natuurlik met Tristia van NP van Wyk Lou en die digter se slot word hier nie voltooi nie. Dit is in medias. Die leser moet die gedig voltooi. Johan de Lange is waarskynlik een van die belangrikste digters in die Afrikaanse digkuns. Ook weens die gesprekke met ander digters, die intertekste en die tegniese afronding van die verse. Ek dink een van die belangrikste fasette van hierdie digter is dat hy digters ook laat huis toe kom. So klink die gedig vir Elisabeth Eybers en Olga Kirsch, Kaapstad 1979, 'n laaste besoek. Vriende
eensame ballingen van het taal, het al een laatste keer in die vlees ontmoet, in die kaap van storms, oor een laatste maal een gedeelde taal gewissel en gegroet. So word dichters bestendig in hierdie prachtige bundel van Johan de Lange. Ek gesels verder met Eintjie Krog. Eintjie, behalwe die vers drama wat so pas verskyn het met die oog op môre en waaroor ons reeds gepraat het, het daar ook een bloemlesing verskyn uit jou werk, uit al jou digbundels, saamgestel deur Karen de Wet, een vrye vrou. En die bundel is interessant ingedeel omdat het thematisch gedoen is. Daar is 5 thema's gekies. Die gedigte staan dus in een ander context as in die oorspronkelike bundels. Betekent dit dat een mens die gedigte op een andere manier gaan lees? Ja, dit was vir myself een baie interessante proces, toe sy op die ouwe end vir my die klompgedigte aanstuur, Karen de Wet. Want sy het vooral uit my vroeger werk, wat jy al eindelijk, ek sal nie sê vergeet het nie, maar wat in sulke laaie is, het sy uitgehaal en dan in een nieuwe context gesit en dan skielik lees jy dit anders, is jy ook verstom oor dan die verskillende nuances wat daar is, want byvoorbeeld my eie liefdesgedigte vir my man is soort van getroue, maar ook wrywende gedigte. Nou het sy 'n klomp ander gedigte uitgehaal wat uit Lady Anne byvoorbeeld kom. Uit Lady Anne kom en uit Jerusalem gang is ek 'n voorstedelike affairs wat aangaan, wat dan skielik hier onder die liefdesgedigte inkom, maar dit heeltemal 'n ander nuance gee. Ja, die gevaar is nou dat mense jou gedigte autobiografies lees, ja. En dat as daardie gedigte wat nou in 'n spesiale omgewing geplaas is, oorspronkelijk nou binnen die persoonlike sfeer ingebring word, dat mense dit kan verkeerd lees. Ja, nee, ek, weet jy, ek dink dit is een van die grootste angste wat jong skrywers het as hulle by my aankom, is wat gaan my ma sê, wat gaan my man sê, wat gaan my skoonfamilie sê. En jy weet, daai is, as iemand eers so begin, dan is dit die einde van daai een. Is dit moontlik dat jou kuns, ek praat nie net van digters nie, maar ook ander kunstenaars, dat dit belangriker as die lewe kan wees, belangriker kan wees as jou verhouding met mense, vooral jou familie en jou gesin? Dit is nie, maar aan die ander kant kan dit ook 'n oneerlikheid bring. Met ander woorde, jy sê sekere dinge nie. En dit beteken dat sê binne in 'n verhouding sekere dinge nooit gesê word nie, omdat die een altyd, die een wat kan skryf, altyd te bang is om dit te sê. En ek dink dit bring 'n karigheid in die poesie. En my geloof in poesie is juist dat dit alles kan sê en alles moet sê. So, Johan de Lange het vir my een keer hierdie wonderlike beeld gegee. En gesê, elke bundel wat jy skryf moet eintlik wees soos om af te spring by 'n waterval. En jy moet nie weet of jy lewendig daar gaan opkom. Ja, Van Wyk Louw het gesê dat die poësie moet so eerlik wees soos sterfbedwoorde. Eintjie, ons kan hierna verder gesels en dan kan ons spesifiek praat oor gedigte oor die dood. Bly gerus ingeskakel vir Ek Wou Nog Sê. Welkom terug by Ek Wou Nog Sê. Ek gesels met Eintjie Krog. Eintjie, jy het nou al dikwels in die buitenland opgetree, op verhoog opgetree, onder meer saam met Tom Lanois. Maar jy het 'n baie interessante optrede gehad in Berlyn. Ja, met iemand wat hulle noem 'n mondkunstenaar. Nou, ek het ook aanvanklik gedink, dis iemand wat met die mond skilder, maar hy maak 'n lewe in Duitsland met die geluide wat sy mond maak. Is Christian Kesten en ek het 'n vertoning van hom bygewoon van 20 minute wat hy net asemhaal. So het my gevra om op te tree met hom en ons het besluit om kam verse te gebruik. Ek het die Afrikaans daarvoor.
Toes die Humboldt Universiteit in Berlijn is die kenners in die wereld van kam. Hulle weet hoe moet dit klink. So ons is soontoe en die man daar het gesê, oké, okay, hierdie letter spreek jy so uit. En Christian het al daai geabsorbeer en toe het ons een voorlesing gegee waarin hy dan die kamtaal praat. En ek was eindelijk een beetje bevoe, want het is die eerste keer dat ek dit hoor, nie, dit is een taal wat al dood is, niemand weet meer eindelijk hoe dit geklink het nie. En ons het vooral diere liedere gedoen, waarin hy dan een kraan vol namaak, kat, en ek die Afrikaans. Dit was een ongelooflike ondervinding vir my. Nou, Ankie, kom ons kyk na so'n greep uit daardie optrede. En voer jou een sterse hart. Dan wirst du nie wieder hungern. Want die sterre sê, zau, zau. Denn die sterne sagen, zau, zau. En die Busman sê, die sterre vervloek die Springbokse oe. Und die Buschmänner sagen, die sterne verfluchen die Augen des Springboks. Die sterre sê, zau. Die sterne sagen, zau. Alle sê, zau. Sie sagen, zau, zau. Ek het groot geword luisterend na die sterre. Ich bin den Sternen lauschend aufgewachsen. Die sterre sê zau, zau. Die sterne sagen zau, zau. Kom ons gesels oor die Afpop poesiekompetisie. Jy het vir die eerste bloemlesing wat uitgegee is, waarin die wenners se gedigte opgeneem is, maar ook gedigte opgeneem is van digters wat speciaal gevra is om te skryf vir die bloemlesing. En daar die eerste bundel het jy een baie ontroerende gedig geskrywe. Kan jy dit vir ons lees, asseblief? Een verlange, radeloos en sonder einde. Die dood het uiteindelik sy gesig kom wys en bloed van my bloed kom vat. Ek sien hoe lig sy lê in sy arms. Haar ledemate het hul soepelheid terug. Laat sy slaap teen jou bors, haar voorkop verlos van pyn. Geen kreun meer kretend uit haar keel nie. Hou haar. Hou haar so intact, haar wese gevel in die liggaam wat ek ken. Hou haar. Hou haar priemende oë, haar omgeende binnenkant, hou haar. O Heere, hou haar, terwyl ons huilend nog na haar enkels gryp. As ons net kan weet waar jy is, ma, tussen jou takdun liggaam op die bed en die gruis wat ons nou in ons hande hou, waar jy is, die jy uit wie ons is, waar jy nou is, en of jy ons nog hoor. Ons sou jou een end die dood in wou vat en stabiliseer en sê, dis al right, ma. Als is reg, ons hou een oog, soos jy elkeen van ons kinders die lewe ingevat en gestabiliseer het. En met jou swart oë alle onheil, alle laksheid, alle fronte, alle ellende van ons weggeweer het. Liewe ma, ons lê jou neer as 'n siddering. Ons arms pyn om jou vir oulaas vas te hou, om jou nog eenmaal die gang te hoor afkom op pad na jou lewe en na ons. Om te hoor hoe jy ons name roep met jou stem van toe. Jou witkop altyd teenwoordig op die agtergrond, wanneer ons ons grootste stryde stry, ons kleinste triomfe vier, ons harte op hulle dunste was, ons self twyfels op hulle vernietigendste. Uit jou oë en jou intense gesig het jou eiening, jou onvoorwaardelikheid teenoor ons gesyn. Ons eetkamertafel was die profesie van jou genade. Jou dood die einde van 'n eens oneindige landskap. Net die laaste donkerrooi rose op die vensterbank, in die stilkamer
waar jy jou asem uitgeblaas het. En toe die oproep kom, wat mens altyd weet sal kom, was dit die skielike geur van tamboti en kamferfoelie, van groen vye en rivierwater, soos 'n omhelsing op ons. Om jou môre nie te sien nie is hanteerbaar, maar om nooit weer 'n voordeur na jou te oop te maak nie, onverdierbaar. Liewe ma, dis om jou wat ons vanmiddag hier staan, om jou te bære langs ons pa, wat jy nooit verlaat het nie. Armer en kariger is ons teen die dood. Hier in die rooi grasveld, waar het jy en pa 'n wêreld omgedolwe en beplant het, ons stralend laat hoort het. Niks kon ons ooit uit julle hande ruk nie. Maar hier staan ons nou, beskadigd, beletseld, soos ons uiteindelik is. Met niks en niemand teen wie ons voortaan ons dade kan meet nie. Langs die grensdrade van ons eie sterflikheid voel ons hoe die koue teen ons bene opslaan, hoe ons soos drenkelinge wieg, weerloos teen die deurdagtheid van die dood. Om waaragtig te leef is om die sterflike lief te hê, as jou hart en jou niere, as die asem in jou neus, as die kern van jou tong, en wanneer dit tyd is om die geliefde liggaam te laat gaan, dit te laat gaan. Jou dood is 'n gat wat nooit toegroei nie, 'n radelose verlange sonder einde. Ons laat jou gaan, liewe ma, ons kameraad, op die palms van ons so ontoereikende liefde. Dankie, baie dankie. Ek dink nie ons moet hierna nog iets sê nie. Jy het geluister na Ek wou nog sê, en die gesprek was met Antjie Krog. Skakel volgende week in vir nog 'n aflewering van hierdie program oor die poësie, gesprekke met digters.